Dankie, Henry. Waar is jy die 1 juni? Ek het nog ons eintlik 'n baie belangrike afspraak. Ek gaan 'n vertoning bywoon van Helen. O, maar daai jy kan vir jou baadjie ook saamvat, Grote Film se gemeenskapsprojek. Ja, kyk, in die beeld vandag. Het jy gedink jy gaan my vasvra daai hoor, nee? Nee, ek was net bang jy herken nie ons gas in die atelier nie. Dis Helen. Dis hy, Helen, lekker om te ontmoet. Ag, dit is heerlik om hier te wees. Kan nie glo dit is ons eerste keer nie, né? Dis die eerste keer amper in 1000 vertonings wat jy by ons kom kuier, maar ek moet ook sê jy het my elke keer afgeskiet van jou programme want mense weet nie wat om te kaalkop te doen nie. Verstaan jy? Dis baie moeilik. Maar ons gaan nog 'n paar episode doen. Hoorie baie welkom en ek weet nie, ek is regtig verbaas dat jy selfs hierdie tyd van die oggend nog steeds so goed lyk. So 10/10. Nee, ek is 'n vroeë opstaaner, hoor. So vir my is dit tweede natuur om vroegoggend reg te wees. Sjoe. Hoor jy, ek het altyd gaan seremoniemeester wees by meneer en mevrou Stella. Ek dink Stella Land. Dis moontlik. Stella Land in Vryburg. En toe gaan vind ek alles uit van Hennen se groot word jare. En hy is nog steeds baie betrokke. Het nog steeds lekker die ding geborg nou en dan, maar dan kom jy met chopper sommer daar aan. Hele dorp is in reperoer. Maar baie van die mense onthou jou as die Kruiwenweek speler. Maar net vertel ons het jy groot word jare in 'n plekkie soos Vryburg. Is 'n bietjie groter plek. 'n Plekkie soos Vryburg met 'n kind soos ek. Dit moes interessant gewees het. Jy weet as jy Vryburg inry, nee, is daar groot so groot 'n road sign wat sê Welcome to Vryburg, the Texas of South Africa. Ja. Maar dit is regtig so. Dit is bees country. Mense ry met bakkies rond. Daar's daai groot vee van disies. Die manne dra kakie. Die vrouens dra as hulle dorp toe gaan dra hulle hak, maar op die plaas is dit 'n praktiese vastrap plat hak. Jy weet, so dit is waar ek groot geword het. My pa was in die polisie, my ma was 'n sekretaresse by die munisipaliteit gewees en ek was van kleintyd af as ek half 'n kunstige kind gewees. Jy weet, ek het van kleintyd wou ek goedjies doen. Ek wou mense mooi maak. Ons het hierdie buitekamer gehad by die huis. En die buitekamer was vol van twee generasies se ou klere. Jy weet, pruike, my ouma het pruike gedra. En klere, want ons nou snaaks aangetrek en ons het konsert gespeel en so aan. En ek het altyd vir my ma en my pa gesê, koop vir my asseblief 'n pop met lang hare, want ek wou altyd daai ding met die hare wou ek gedoen het. En natuurlik het ek nooit 'n pop met lang hare gekry nie. So die tweede beste wat ek gedoen het, ek het 'n beestert gekry van die af. En daai beestert en ek was onafskeibaar. Ek het daai beestert geshampoo en gevleg en in rollers gesit. So dit is basies hoe ek groot geword het. Maar nou dit was dit my so interessant ook, nê, want jy loskakel gespeel. Jy lyk my soos 'n loskakel. Ek het slot gespeel. Dank. Nommer 5 slot het ek gespeel. Toe ek so standaard 5 was, toe was ek dink die grootste kind in die skool gewees. So dit was my dalk makliker om Kruiwenweek rugby te speel of provinsiale rugby. Toe ek standaard 8 kom, toe is ek amper die kleinste en die kortste ouetjie in die skool. Ja. Toe is daai hele droom daarmee heen, ja. Sê jy ooit so iets wou voltyds doen? Nee, glad nie. Ek is 'n sportman. Ek hou van sport doen. Ek hou daarvan om aktief te wees. Ek hou nie noodwendig van kontaksport nie. Om die waarheid te sê, ek dink my gesig is nou te duur. So wil ek tackle daai. So ek sal dit nou waag. Seker gaan baie moet uitbetaal. ek het meer gehou van die grasieuse sport. Ek het byvoorbeeld op skool het ek ballet gedoen. Ek was die enigste seun in die hele dorp wat ballet gedoen het. En ballet was my lekkerder as rugby gewees. Maar dit het twee kante van my versadig. Nou is ek baie nuuskierig, hoe hard kan jy iemand klap met 'n boutoksie? As twee vrouens mekaar wil klap of jy weet. Ai joh, nee, verskoon. Nee, waar is die bars? Waar is die is dit? Is jy wil jy dit nou getoets het? Is dit eintlik wat jy probeer skep? Daai kwaad is in mekaar se parkering van. Daai slap. Danny is tyds, hè? Is my sien ek dink op prentjies. Hulle het ons nog baie vrae. Want ek is baie nuuskierig ook oor die begin jare en hoe jy hierdie ding gebou het. Dis ongelooflik wat jy gebou het van klein begin af elke keer. Welkom terug hier by die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5 kanaal 144 op Kyknet. Baie belangrik in die lewe is dat jy eerlik moet wees met jou kinders.
as jou kind nie oil painting is nie, sê maar vir my, is 'n waterverfie, so my ma was baie eerlik met my, Hannon sal my in elk geval kan help, Hannon, baie welkom. Ek weet nie wat ons gaan doen met my nie, maar gelukkig is ek nie vandag die model nie. Hoor jy, ek moet my so'n bykie nadersin vir die mikrofoon. Hoor jy, ons het nou gesels so met van jou grootwordjare, en ek was gefascineer ook, het, ek dink baie ons, kyk nou, en dink hulle, yes, my het 'n groot besigheid gebou en sukses. Maar het begin met een salon seepunt. Jy weet daai jaar, as jy my bietjie terugvat, weet, wat sal lesse sal jy nou vir jouself gee? As 'n jong man, hier met jou salon, voor hierdie groot goed gebeur het. Jy weet, ek sal, ek is dikwels bang om te waag, om nuwe goeders te waag. Mm. En ek het 'n wonderlike lewensmaat, Julius, wat hy is die een wat net inspring. En ek dink ons kan almal maar net meer daai, jy weet, die mense wat die fliek gekyk het, die yes man. Mm. As ons net 'n bietjie meer van daai attitude in die lewe hê, gebeur daar baie meer dinge. So ek dink 'n groot sukses hoekom ons uiteindelik is waar ons nou is, dit voel vir my soos 100 jaar later, is omdat ons net elke liewe geleentheid gryp wat nou jou rigting toe kom. Mm. Jy sê net nooit nee vir niks nie. Mm. En Jonas, ek kan vir jou vertel hoe baie goed het ons al heeltemal verniet en gratis gedoen. Dood eenvoudig, net somtyds om jou voet in jou deur te kry, somtyds om 'n bietjie ervaring op te bou, maar uiteindelik as jy terugkyk, dan het al hierdie goeders was dood eenvoudig 'n trappie wat jy geklim het om te kom waar jy uiteindelik is. Is daar kry nou nog mense wat nie toe kom en sê, jy het 20 jaar terug my hare gedoen, daar, of dit vir my gedoen? Dit is vir my so lekker, want jy weet, 'n haarkapper ontwikkel 'n baie persoonlike verhouding met sy kliënt, en ek is verskriklik goed met gesigte, ek is horrible met name, maar met 'n gesig. So as iemand na my toe kom, dan sal ek waarskynlik voor sy vir my sê, sy was my kliënt, sal ek sê, ek onthou jou. Ek onthou wat sy haarstyl ek vir jou gesny het, ek onthou wat sy haarkleur ek vir jou gegee het, en ek onthou wat sy lipstiek ek vir jou opgesit het. Mm. het jy mense gehelp, vooral met Lamp Groot, en jy is weer eens besig om, is al 10, 11 jaar van jy besig is, jy is weer besig om op te neem. Was daar al een reaksie van iemand wat jy gehelp het, dat jy die lelike huil in die agterkamertjie gaan doen het, wat jy besef het, dit is so emosioneel vir jou. Is daar mense wat jou eweskielik besef het, wat het vir hulle beteken, dat jy selfs emosioneel raak? Jy weet, elke liewe story is so verskriklik groot. Jy weet, as jy iemand se uiterlike mooi maak, dan gebeur daar altyd iets amazing aan die binnenkant. Mm. Ek is nie 'n vreeslike traanstorterige mens nie. So ek doen nie vreeslik daai introspek ding na die tyd nie. Maar ek weet in retrospek wat hierdie groot transformasie vir iemand beteken. Mm. Jy weet hoe dit somtyds vir iemand net die moed gegee het om weg te stap uit 'n abusive verhouding, om 'n voorbeeld te gee. Iemand anders net om vir die moed te gee om uit 'n huis uit te gaan, haar sweetpakbroek ernstig gooi vir haar ordentlik aan te trek en te begin soek vir werk. Mm. Jy weet net daai ding van ek voel dignified. Want as jy iemand mooier laat lyk, sy kyk in die speel en sy lyk soos die, sy lyk soos nou, sy lyk soos ander mense rondom haar met wie sy kan kompeteer, dan voel sy waardig. En daai ding van waardigheid is nogal 'n baie groot ding wat belangrik is vir elke liewe mens. Wat is vir jou die mees frustrerende deel van om deur 'n mol te loop? En jy sien vrouens wat nie na hulle self kyk nie. En ek bedoel, dan praat jy van net bietjie moeite. Jy weet, jy besef, hulle hoef net ietsie kleins te doen. Wat is dit die eerste ding wat jy sien is hare? Is die eerste ding wat jy sien is make-up? Wat ek nou dink, hoe jy moet loop en dink, ja, as jy net daai unibrow vir ons pluk, dan nee, ek ook. Maar wat is dit wat vir jou dadelik uitstaan? Valgheid. Oh, valgheid. Staan vir my. Oh, ek ja. Val en gryp. Val is nie 'n kleur nie, dis 'n kondisie. So, die ding is, as ek so die shopping center, inkopie centrum rondstap, en ek sien hierdie valmassa voor my, dan voel het vir my somtijds, is daar nie 'n pil wat ek net kan drink om nou beter te voel, want ek moet nou beter voel oor hierdie situasie. Jy weet, ek glo definitief in die mag van kleur. Want dit kan jou gelukkig maak, dit kan jou bedroef maak. So, ek dink baie mense, die kleure wat hulle dra, of die vaalheid, of die helderheid waarmee hulle omring, is baie dikwels spreekwoordelik van wat in hulle lewe aangaan. Dit is waar. Hoor jy, Hannon, ons is so minuut hier in hierdie atelier, maar dan gaan jy saam met Hendrie langsom toe, wat as iemand gaan, bietjie beter laat lyk vanoggend, maar jy gee, hierdie is nogals baie geld, wat jy weggee vanoggend, ons gaan nou die detail gee, wat het jy alles in daai
kom ons moet sê gift pack wat ons gaan weggeef. Hierdie prachtige Hand & Hand sak het ek vir 'n gelukkige kyker of luisteraar, het ek die Hand & Gentle Face Wash, wat 'n gesigwasmiddel is wat enige iemand kan gebruik. Vooral goed is, as jy dalk bietjie pysies uitslaan en so aan, het anti-inflammatoriese eienskappe. Liquid Face Lifting Serum. Jornay, as jy die dag 30 slaan, dan moet hierdie rooi Ferrari sy parkeerplek in jou badkamerkassie kry. Want dis 'n opwerming serum, jy moet verkieslik regop staan as jy hom aansit, want as jy sit en jy en die ding trek styf, dan slaan jou knie jou ore soos 'n ketty. En ek het 'n paar lipstiffies, paar gemeerprodukte en 'n wonderlike haarmasker vir iemand wat nou in die winter veral sit met hare wat droog is. Jy sien, ek het nou 45 geslaan, so kort 2 vir daai rooi Ferraris. Hoogtyd. En baie dankie, ons sien nog uit, ons is nog nie klaar met die program, ons het vir ons kykers, maar onthou, as jy hierdie nou wil wen, dan SMS hier die woord Hennen, en jou naam, na 499015 R1.50 SMS, wees en fees geld, is die woord Hennen, en jou naam na 499015 R1.50 SMS, maar bly geskakel, jy gaan ook baie van Hennen sien op volgende program. As jy dit nou gemis het, ons het gesels met Hennen vroeger, jy kan dit op ons YouTube kanaal gaan kyk, maar ons het maar 'n dame saamgebring, wat hy moet help met voorkoms, want met Hendry is daar geen hulp, nie, is verby. Maar Hendry gaan hom bystaan, maar miskien kan hy vir Hendry 'n tip gee op die kuif. So hier is Hennen en Hendry. Soos wat jy nou net gehoor het, ek het die voorreg om te staan saam met Hennen en dan ook iemand wat ons ingekry het en dit is Charlotte Delport. Nou ons weet ons grootste vyand is nie netwendig jou buurman se hond wat jou wakker blaf van die aand nie, maar tyd. Tyd is almal se vyand. Hennen, so baie dankie. As 'n mens dink aan tyd, ons almal is gejaag, almal moet by die werk uitkom met dinge om te doen. Ons het nie noodwendig altyd tyd om seker te maak dat ons mooi lyk en 'n gedetailleerde haarstyleringsproses en dies meer nie. So watse wenke het jy vir ons? Okay, soggens moet dinge vinnig en maklik plaasvind, nê. So ek het 'n hondjie wat my in die oggend wakker maak, maar dalk het Charlotte nou nie 'n bessie wat haar wakker maak nie. So jy word wakker, nou wat moet jy doen met jou hare? Jy is nie noodwendig lus of jy dalk die tyd om jou hare vars te was en te styleer nie. So wat jy nodig het is, jy gaan sien as jy in die spieël kyk, jou hare lê vreeslik plat op jou kop. So jy het volume nodig. So daar's een ding wat jy baie vinnig kan doen om net daai volume terug te kry. Jy vat 'n bietjie wax, vryf dit warm in jou hande en dan is dit belangrik as jy volume soek, dat jy dit hierso by jou kopvel gedeelte insit en dan vrommel jy jou hare so klein bietjie. Want die oomblik as jy dit doen, dan kry jy bietjie weer van gister se volume terug sonder dat jy van vars af jou hare styleer. Nog 'n ding wat ons vyand is natuurlik swaartekrag. Jy weet enige ding wat opgaan wil afgaan. En dan het jy 'n 4x4 van haarspreye nodig. So moenie jou tyd of jou geld mors, jy kry vir jou die sterkste haarspreye wat jy kan kry. Met hierdie ding kan jy oorlog toe gaan. Jy spuit en dan lig jy jou hare op so hoog soos jy wil hê die ding moet staan. Dit is 'n vrou se beste vriend hier. Jy spuit en lig en spuit en lig en spuit en lig. En wie sou nou ooit kon dink dat Charlotte nie net 'n minuut gehad het om haar hare te doen in die oggend. En so gaan dit dan nou lyk vir die res van die dag. Ja. Wat jou gremering aanbetref is daar 3 belangrike goed. Jy weet, jy begin altyd met onderlaag. Maar as jy dalk 'n probleem het dat jy vergrote poree het, dan soek jy altyd vir jou 'n poeier onderlaag. 'n Poeier onderlaag maak daai vergrote poree 'n bietjie fyner. Jy kan so oudjie sommer in jou handsak dra en deur die dag as jy nou sien daar is sekere kolletjies waarby jy nou nie uitgekom het nie, kan jy net jouself optouch daarmee. So daar is jou belangrikste ding. Wintervaalheid is 'n kondisie. En die belangrikste ding en die vinnigste manier om daai wintervaalheid uit jou lyf uit te kry, is met 'n blosser. Ja. Baie vrouens is bang vir 'n blosser, want hulle maas het hulle bang gemaak met die matriek afskou, toe die ma die dogter grimeer het. Maar dit gaan ook maar oor te veel van 'n goeie ding, is nie noodwendig 'n goeie ding nie. Jong Etienne, ek glo te veel van 'n goeie ding kan 'n baie goeie ding wees, maar dit moet die regte goeie ding wees. Okay. So, 'n blosser moenie vir jou pink wange gee nie. So, die kleur van jou blosser is belangrik. Okay. As ek 'n blosser aanwend, is dit altyd op die wangbene, dan doen ek hom daar so en dan reg hierso onder. Jy weet waar mense baie keer waar dit begin uitsak as mense begin ouer raak, nie? So jy werk om daar rond so. Op die wangbene so en daar onder. En dit gee onmiddellik vir jou daai sprankel terug wat mense natuurlik in die somer kry. Mense wil weet, hoe kan ek my oë 'n bietjie meer uitbring? Die kleur van my oë. Jy vat jouself te blosser, maak toe oogies en jy tik dit so oor jou oë, want die kleur van blosser bring ook jou kleur van jou oë uit en laat jou baie helder lyk. En dan natuurlik, laat nagte is 'n probleem vir almal van ons. So as moe oë vir jou probleem is, dan vat jy
'n ligte kleur oogskadu. So Charlotte, maak vir my jou twee oë en jy vat altyd jou ligte oogskadu en jy sit dit net daar in die hoekie van die oog. Net so daar. En dit maak jou oë dat dit bietjie wyer lyk, maar dit vat daai moegheid heeltemal weg, net so daar en daar en daar. En dan enige advies dalk, ja, want dit kan jou nie rede val. Enige advies sou dalk kringe onder die oë wees? Doen die mens dan dieselfde daar dan nou? Of wat is jou kringe advies? Onder die oë vat jy jouselfde poeier onderlaag. En jy gaan net, kyk op vir my, jy moet tot daarso by jou oë, moet jy jou onderlaag aanwend daarso so. Baie vrouens is bang om hulle onderlaag tot by hulle oë aan te sit. Dit is goed dat jy my vra, maar jy moet jou onderlaag tot by jou oogarea aanwend, want dis die beste manier om donker kringe toe te maak. En dan natuurlik elke vrou wil graag hê haar grimering moet hou gedurende die dag. Want in Suid-Afrika ry ons met bakkies. Ja. Ons staan langs die rugbyvelde. Vrouens in Suid-Afrika sweet. So wat gaan jy doen om jou grimering perfek te hou die hele dag? Jy gebruik 'n grimeer sealer wat jy oor jou grimering spuit. So Charlotte, maak toe jou oë. En jy gaan 1 2 3. So Charlotte is nou op pad ergens, maar hierdie grimering gaan nêrens. En dit is hoe maklik dit kan wees, soggens. So mens hoef nie noodwendig die moeilike roete te gaan nie. Daai basiese stap wat jy gegee het help definitief baie. Ek wil dalk so 'n bietjie duiwels advokaat net vinnig speel. As dit kom byvoorbeeld by aandgrimering versus dan nou jou oggendgrimering, is daar drastiese stappe wat moet verskil in terme van kleur en die smeer? In die aand hou ek daarvan om oogskadu's te gebruik wat dalk 'n bietjie blink glinsterpigmente in het, nê? Want onthou, dis belangrik dat 'n mens kan kommunikeer oor kerslig. In die aand gaan jy ook definitief 'n baie swaarder oogomlyner gebruik. Wat jy moet kan sien, daar is dit oë. Jy so in 'n vertrek instap moet jy die oë kan sien. Ja. Maar in die aand kan jy ook in die aand moet jy kies, doen ek verskriklike swaar oë of doen ek verskriklike swaar mond? Met ander woorde, swart jou fokus wees. Waar gaan jou fokus wees? Want as dit te erg is, dan maak jy die manne bang. Velsorgroetine, enigiets wat jy daar dalk vir ons sal uitwys. Dames wat so lief daarvoor is om dalk met grimering aan te gaan slaap, is dit 'n wyse ding of nie noodwendig nie? Die interessante ding is dat daar is bewys dat as jy gaan slaap met jou grimering aan, dan is dit nie so sleg vir jou vel soos wat jy gedink het dit is nie. Ja. Okay. Skoonheidsterapeute gaan nou vir my e-mail skryf, hulle gaan sê hoe durf jy seker goed sê, maar dit is wat wetenskaplikes sê. Maar die ding is ou grimering trek besoedeling aan. So jou vel kry nie 'n kans om van al daai besoedeling ontslae te raak nie en ek voel dit kan jou vel uitdroog. Indien dit nie enigiets anders gedoen het, sal dit definitief jou vel uitdroog. Maar die belangrikste ding wat jy moet weet van velsorg, daar's net drie moets en dit is jy moet jou vel skoon maak, jy moet 'n toner gebruik en jy moet 'n bevochtiger gebruik. As jy enigiets ekstra voor tyd en geld het, soos byvoorbeeld 'n masker of 'n serum, dan gaan dit wonderlike velsorg voordele vir jou gee, maar daai is jou enigste drie moete wat daar is. Okay. Ons het so vinnig stil gestaan by van die klere. Kyk, ek tap behoorlik uit. Ons laat ons nou maar die kennis kry wat ons moet kry. Spesifieke klere wat maar oor die algemeen gebruik word. As jy nou regtig nie veel weet van grimering nie en jy is maar 'n valtienie. Watter is die basiese klere wat jy kan aanwend sonder om nou jou eie gelaat en die smeer in ag te neem? Die een ding wat jy nie gaan doen, jy gaan nie eksperimenteer met verskriklike helder onnatuurlike oogskadu kleure byvoorbeeld nie. Jy ken nie grimering nie, moenie begin wegspring met 'n blou oogskadu of 'n groen oogskadu nie. Ja. Jy gaan vir jouself vreemd lyk, jy gaan vir ander mense vreemd lyk. So jy begin by kleure wat alreeds in jou eie gelaatskleure is. So byvoorbeeld, jy gaan jou bruiner kleure oogskadu's gebruik. Oogomlyners gaan nie blou en pers wees nie. Jou oogomlyner gaan ook neutraal wees. Dit gaan swart of bruin wees byvoorbeeld. Dan weet jy jy is veilig en jy gaan nie vreemd lyk nie. Onthou grimering moet jou net so bietjie duideliker laat lyk. Dit moet jou nie anders laat lyk nie. Ja. As dit vinnig kom ook net weer by die haarstyl. Kyk, sy het nou 'n lekker haarstyl wat mense soos wat jy nou sê die body of volumer by kan insluit. Is daar iets waarvoor mens moet op die uitkyk wees spesifiek as jy dalk iemand is wat langer hare het? Bly die proses dieselfde van spuit en buig, sprits en klits? Hoe werk dit? As 'n mens langer hare het, ons praat van skouerlengte en langer, nê. Jou grootste uitdaging is altyd dat jou hare vinnig platval bo op jou kop, nê, want lang hare het lengte. Ja. So wanneer jy jou lang hare styleer,
is het belangrijk dat jij je volume stileer product, terwijl je haren papnat is, in je kopvelgedeelte inmasseer en je haren meestal koponderste boord droog maak. Ja. Als je dan je haren teruggooi, dan is die kopvelgedeelte droog en je haren staan een beetje weg van die kopvel af. Je lijkt zo'n beetje meer volume. Ja. En dan kan je besluiten wat je met je punten wil doen. Wil je je punten dalk in roller zetten? Wil je het glad in rechtheid blaas? Maar tenminste begin je haren met een bons. Dit begin niet door plat te val nie. Want als het plat begin, kan jy net dink hoe dit 5 uur vanmiddag gaan lyk. Ja. En baie dankie, dankie dat ons jou kennis so bietjie kon gedelg hier op, ons waardeer. En Charlotte, ek hoop daarom jy het ook so 'n paar dinge wys geword. Ja. So daar het jy dit so gestels, Hennen, en ek hoop jy het ook daarom 'n paar dinge wys geraak. Dalk net vinnig weer, ons gee vir 'n oggend 'n Hennen geskenkpak weg om hiervoor in aanmerking te kom. SMS Hennen en jou naam en dit na 49905 teen R1.50 SMS. Het tot en met 10:48 om in te skryf. Onthou BS&V is geld en maak ook seker jy gaan besoek Groot FM 90.5 se webtuiste, want Hennen gesels ook gedurende die week op Riva se program. So maak seker jy vind meer daaroor uit. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knopie te druk. Yo! Woo!